Tassie, goeie dag. Ons begin vandag met die volgende hoofstuk van Openbaring. Ons kyk nou na hoofstuk 8. Onthou dat ons nog in die middel is van die seels. In die einde van hoofstuk 6 het ons gesien dat die 6de seel is gebreek. Toe tussen hoofstuk 7 hierdie tussenpose gehad van die 144.000 en die groot menigte. En nou in hoofstuk 8 is het eigenlijk die 7de seel wat uiteindelijk gebreek word. Onthou ons gepraat van die tussenpose wat plaasvind om spanning te skep, wanneer gaan die 7de seel plaasvind, en nou uiteindelijk is die 7de seel hierso. So in hoofstuk 8 vers 1, dan sien ons, toe die lam die 7de seel oopmaak, het daar een stilte in die hemel gekom, omtrent een half uur lang, dis die tussenpose, dis die spanning, die stilte voor die storm, type van idee, die donderwolken kom by mekaar, maar is nog baie stil, die wind is nog stil, wanneer kom die storm, wanneer gaan God sy oordeel finaal maak en bevestig en klaarspeel met die boelies en tiranne in die geskiedenis. Vers 2 sê, en ek het die 7 engele gesien wat voor God staan, en daar is aan hulle 7 trompette gegee. Nou so eigenlijk die 7de seel leid is nou eigenlijk in die 7 trompette, wat nou gaan plaasvind. So alles is Godse oordeel oor die geschiedenis intensificeer naar die 7 trompette toe. Onthou net weer eens, hier is nie chronologisch nie, Openbaring is nie chronologisch nie. Een goeie manier om het dalk miskien vir die van julle wat van sekere flieks, ek weet nie of julle al na Lord of the Rings gekyk het nie. Die van julle wat al na Lord of the Rings gekyk het, sal weet dat mense is nie altyd seker wanneer in tyd vind een sekere toneel plaas nie. Hulle spring met een keer voor en toe en achter toe met sekere gesprekke wat plaasvind of sekere tonele wat plaasvind. Nou, dit is toch al bykie apokalipties. Dit is baie hoe Openbaring werk. Dalk het jy al baie ander flieks ook gesien wat so werk. Jy weet nooit, is jy nou voor of is jy nou achter of was dit nou voor die vorige toneel of was dit eintlik na die vorige toneel. Dit is so bykie wat Openbaring mee bezig is. Die regheid lijn wat recht deur gevoer word is, dit lyk asof die duivel in beheer is, die Satan, maar achter die skerm sit God op die troon, hy hou sy gelowiges vast, al die dinge wat gebeur, is dinge wat moet gebeur, dit is selfs deel van Godse oordeel, en uiteindelik gaan het uitloop die geschiedenis op een ewigheid, een nieuwe Jerusalem, een nieuwe hemel en een nieuwe aarde, en waar allemaal veilig gaan wees. Dis die lyne wat recht wat gevoer word. Maar in die detail spring ons rond tussen verskeie van hierdie thema's. En een mens moet nog op een bietjie kop hou. So die 7 seels, die 7 trompette en die 7 raakbakke is nie chronologisch nie, maar het dui op intensificering wat die mense beleef het al reeds in die eerste eeuw en die geweldige geweld wat plaasvind en Godse oordeel. Dat oordeel in die Bybel was nie altyd een negatieve ding nie. Oordeel in die Bybel was God wat afreken met die tiranne en die diktators en die boelies van hierdie wereld. So oordeel was eigenlijk vir die mense van die Bybel God wat die stikkende wereld kom fix, wat het weer kom recht maak. En hoe doen hy dit? Hy sorteer die slechte mense uit, die mense wat so verantwoordelik is vir al die geweld en misdaad en swaarkry en hongersnood wat plaasvind. So dis wat hier besig is om te gebeur. So die 7 seels loop in die 7 trompette in, en dan sien ons hier van vers 6 af, begin die 7 trompette. Die 7 engele, hulle het elk in die trompet gekry, met die 7 trompette het hulle toe gereed gemaak om daarop te blaas. Die trompette gaan oor aankondiging, een boekrol, gaan ook oor openbaring, want jy lees een boekrol, om openbaring te ontvang, wat gaan gebeur met die geschiedenis. Trompette, bykie dieselfde, met een bykie aan een klem, trompette is aankondigend van aard. So hier is die aankondiging van Godse oordeel, wat gaan gebeur, en hoe gaan die goeders met mekaar uitspeel. So in vers 7, van hoofstuk 8, dan sien ons die eerste engel het op sy trompet geblaas, daar het haal en vuur gekom, met bloed gemeng, en is op die aarde gegooi. Een derde van die aarde is verbrand, een derde van die bome is verbrand, en al die groen gras is verbrand. Nou, hierdie roep so'n bietjie terug na die 7de plaag wat die mense in Egypte beleef het. Want nou hierdie, dis inderdaad Ou Testament beelde wat hier gebruik word, so die Heer wil vir hulle sê, net soos wat ek in die Ou Testament vir my volk gesorg het, toe hulle onder die fare so heerskappy was, onderdruk was, net so gaan ek hierdie keer sorg. Net soos wat ek die plaag gebruik het om die farao te oordeel en my volk te bevry, net so gaan ek hierdie trompette is 'n aankondiging daarvan, dat ek deur my oordeel op die diktators van hierdie wereld my eie mense gaan bevry. Die tweede engel vers 8
het toe op sy trompet geblaas, iets soos 'n groot berg wat brand, is in die see gegooi. 'N derde van die see het bloed geword, en 'n derde van alles wat in die see lewe het dood gegaan, en 'n derde van die skepe het vergaan. Natuurlik dat hierdie gedeelte ook op die tyd in Egypte, toe die water in bloed verander is, die heel eerste plaag wat plaasgevind het, maar neem net in ag, 'n derde van die bome met die eerste trompet is verbrand, en 'n derde van die see het bloed geword, en so meer. So dus elke keer is die mag van hierdie dinge wat gebeur is beperk, nie alles word vernietig nie, net 'n gedeeltekie word vernietig. Vers 10, toe het die derde engel op sy trompet geblaas, 'n groot ster wat soos 'n fakkel brand het van die hemel afgeval, hy het op 'n derde van die riviere en die waterbronne geval, die gaan in groot mate oor besoedeling en die goed wat plaasvind, hierdie is goeders wat dood eenvoudig plaasvind, maar is ook deel van God se oordeel oor die wêreld, en die ster se naam is bitter als, met ander woorde, dit is die naam van 'n bitter plant gewees in daai dae, dis nie lekker om te eet nie, jy wil dit nie na by jou mond bring nie. So 'n derde van die water het bitter geword en die mense het van die water dood gegaan omdat het besmet is. Dit gryp natuurlik terug na Exodus in Numeri waar daar by Mara die water bitter gemaak is, maar weer eens het die Here sy volk gered. Maar die ander mense, die heidenvolke, die heidenmense wat Jesus nie dien nie, hulle gaan van die bitter water moet drink en hulle gaan heel waarskynlik omkom in die einde daarvan as gevolg van God se oordeel, maar sy eie mense sal veilig gehou word. En dan die vierde engel het op sy trompet geblaas, die derde van die son, en die derde van die maan, en die derde van die sterre is getref, soos die derde van hulle donker geword het, die derde van die lig het nie, van die dag het nie lig nie, en die nag ook nie. Ek moet miskien ook sê, hierdie trompette, waar die sewe seels gefokus het op die mense, en geweld tussen mense, fokus die trompette op die skepping, op die effek van God se oordeel, oor die ganse skepping, wat plaas vind. Ons moet natuurlik onthou dat die skepping 'n geweldige deel van God se koninkryk is. Die natuur is 'n belangrike deel van God se koninkryk en word nooit uitgesluit nie. Jesus het ook gekom sterf sodat die res van die skepping uiteindelik hernie kan word en herstel kan word. En dit is 'n ding wat ons altyd moet in ag neem. Die Here is hierso met antwoord in hoofstuk 8, as hy besig blaas hy die eerste vier trompette en die oordeel van God word geïntensifiseer. En ek wil vir jou die vraag vra, want dis die boodskap van hoofstuk 8, is jy moeg vir die korrupsie? Is jy moeg vir die terror? Vir die geweldige onreg wat in die land plaasvind? Hoofstuk 8 sê vir ons, die Here blaas sy vier trompette, en dit is 'n tekening daarvan, dat die Here uiteindelik die geskiedenis tot 'n halt sal roep, en dat hy is reeds nou nie geskiedenis al daarmee besig, dat hy die boelies en die tiranne en die diktators en die wreedaards in hierdie samelewing van ons gaan kom stopsit. Hulle mag gaan beperk en hulle op hulle plek gaan sit, sodat hierdie wêreld weer heel kan word.